Goeienaand en welkom by ons Sabbatopening vanaand. Ek vertrou dat u 'n seënde week agter die blad gehad het. Maar nou gaan ons die Sabbat in, die volgende 24 uur gaan ons met blydskap in Jesus se teenwoordigheid wees. So voordat ons begin, kom ons buig die hoofde. Ons dierbare Vader, Here, dis met dankbare harte dat ons weet, Here, dat U alomteenwoordig is. Here, dat U ons die afgelope week gedra het. Here, dat U ons met liefde omring het, dat U ons met sorg omring het, Here. Maar Vader, waar ons nou die Sabbat ingaan, wil ons dit doen, Here, met groot blydskap, wetend dat U teenwoordig is. Vader, mag ek vra dat U hierdie kort praatjie sal seën, en dat wanneer ons klaar is, Here, dat ons met blydskap sal weet, Here, dat U die ewige padkaart is in ons lewens. Ons is lief vir U en ons vra nou U seëninge op hierdie gesprek. Amen. My praatjie vanaand gaan kortliks oor die woordjie blydskap. Blydskap dat ons 'n regte padkaart het, blydskap dat ons 'n roete aanwyser het. Nou wat is die definisie van blydskap? Blydskap kan gedefinieer word as blymoedigheid. Party mense sê dit word gedefinieer as vreugde. Ander sê net ek is bly in die lewe. Party mense sal sê blydskap beteken dat ek gelukkig is. Nou die Engelse woord vir blydskap is joy. En dit val so baie lekker op die tong. Maar vir ons as Christene is daar ook blydskap. Daar is blydskap omdat ons die regte padkaart het. Ek en u het die regte roete aanwysing. En daarom is daar vir ons blydskap in ons lewens dat Jesus Christus is die roete aanwysers. Jesus Christus is die padkaart vir elke ene van ons. As ons gaan kyk na Psalm 19 vers 9, dit sê vir ons die bevele van die Here dui die regte koers aan. En die gebod van die Here is helder. En dit gee vir elkeen van ons insig. 'n Toerist het langs die pad kom stop en gevra, is hierdie die regte pad na Etosha toe? Dit is die eerste keer wat ek noord van Windhoek reis en ek is nie seker hoe om by Etosha uit te kom. Ek haal toe die padkaart uit, sprei dit oop en wys vir hulle die regte roete aan om te kan volg. Want dit is wat die padkaart aangedui het. En met groot blydskap, groot opgewondenheid en groot dankbaarheid en alwywend klim hulle in die motor en reis na Etosha toe, want dit is wat die padkaart vir ons aangedui het. Nou, om op die regte koers te kan bly, is nie altyd maklik nie. Want u en ek kan soms van koers afgaan. En dit is ook moontlik dat ons soms kan verdwaal. Maar ons het 'n vaste wete, en daardie vaste wete is dat ons het 'n padkaart. 'n Padkaart wat nie afwyk van die roete af nie. Want daardie padkaart is Jesus Christus en hy is verhewe bo al die verdwaalpaaie wat ons moontlik in ons lewens teweeg mag bring. En Psalm 19 gee vir ons op 'n baie mooi digterlike wyse hoe ons daardie padkaart kan volg in elkeen van ons lewens. En daar is maar geen twyfel nie dat die Here wil hê dat ons met blydskap sy roete moet volg. Want hy gee vir ons daardie erkenning. Hy sê vir ons, ek gaan vir julle op 'n pad lei wat nie hartseer veroorsaak nie. Ek gaan vir julle op 'n pad probeer hou dat julle nie verdwaal nie. Ek gaan vir julle op 'n roete hou wat sal sorg dra dat ons eendag saam met Jesus Christus kan wees. En as ons verder lees in Psalm 19, en ek wil weer dit net herhaal, dit sê vir ons, die bevele van die Here dui op die regte koers aan. Maar wat vir my baie belangrik is, dit sê vir ons, en dit bring vir ons blydskap mee. So u en ek het 'n roeteaanwyser. En daardie roeteaanwyser sorg dat ek en u dit met groot blydskap in ons lewens dan kan doen. Want God skenk dit aan elke ene van ons. En ek laat myself ook met die vraag, en ook vir u. Soek jy met verlange na daardie padkaart wat jou die toekoms kan inlei? Soek jy met verlange dat jy, soos Psalm 19 vir ons sê, dat daar blydskap kan wees in jou lewe? En as dit so is, dan moet ons gehoor gee aan daardie bevele, soos wat in Psalm 19 vir ons gegee word. En dan sal ons verseker wees van blydskap in ons lewens, want Christus is die padkaart vir elkeen van ons. Christus is die blydskap wat ons kan hê, net soos wat daardie toeriste met groot blydskap op pad was na Etosha toe. Maar die padkaart het dit vir hulle aangedui dat hulle nie sal verdwaal nie. Kom ons bid saam. Ons dierbare Vader, Here, U is die ware padkaart in ons lewens. U is die enigste rigtingaanwyser in ons lewens, Here. En net soos daardie toeriste waar ons die kaart oopgemaak het, is U padkaart U woord. U moet ons U woord oopmaak, soos wat Psalm 19 vir ons sê. En sodoende sal ons met blydskap die pad kan volg wat U lei. Here, ek wil nou vir almal aan U opdra, waar ons nou die Sabbat binnegaan, dat ons dit met eerbied sal doen, dat ons in die volgende 24 uur in U teenwoordigheid sal wees, dat ons die leiding van omhoog sal ontvang, dat U die enigste ware padkaart is in elkeen van ons se lewens. Wees nou met ons in hierdie Sabbat wat voorlê, en mag die seëninge van omhoog ons omvou. Amen. Baie dankie dat u geluister het, en 'n geseënde Sabbat vir u.